Daar is 'n stem agter ons. Dis wat die woord van die Here ons leer. En ek wil graag daai stem hoor. Ek wil daai stem nie net in my kop hoor nie. Ek wil nie net 'n vae aanvoeling of 'n mooi gedagte hê nie. Ek wil hoor hoe die Here vir my sê, hier is die pad, loop hom. En as jy ook so voel, luister na hierdie boodskap. Is God se stem dalk net vir die profete van ouds? Doen hy nie meer daai ding vandag nie? Of is dit net vir ouens wat besonder geestelik en verskriklike goeie lewens lei? Nee, dis nie so nie. God praat, hy praat met ons omdat hy 'n kommunikeerder is. Hy is die skepper van woorde, hy is die skepper van tale en hy het ons 'n stem gegee omdat hy self 'n stem het. Ons is in sy beeld gemaak, onthou dit. Die ware vraag is, dis nie of God nog praat nie, maar of luister ek nog. Jesaja 30 vers 21 sê, en jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop, wanneer jy na regs of wanneer jy na links wil gaan. Met ander woorde, in al ons besluite, moet ons eers gaan hoor wat sê God. Ons moet gaan luister wat hy wil hê. Dis 'n belofte dat God nie net in die verre praat nie, maar dat hy hier naby ons praat. Hy praat soos 'n vader wat agter jou loop, nie om jou te beheer nie, maar om jou die slaggate te wys, om jou op die regte pad te hou. En dit kom op verskillende maniere. God praat op baie verskillende maniere. Hy praat deur sy woord. As jy sy stem wil leer ken, begin met die stem wat op papier geskryf is. Elke bladsy van die Bybel is deurdrenk van God se karakter, van God se gedagtes, van wat hy van ons verwag. Psalm 12 vers 7 bevestig dit. Die woord van die Here is rein woorde, so silwer wat gelouter is in 'n smeltkroes in die aarde, gesuiwer 7 maal. God luister in die stilte. Sy stem is nie altyd 'n donderslag nie. Baie keer is dit 'n sagte fluistering in jou gees, 'n onverklaarbare vrede, 'n droom wat jou verander, omstandighede wat jou rigting verander. Die wêreld skreeu, maar God fluister. En net die wat stil raak voor hom en wag vir hom, hoor hom. En dan praat God deur sy mense. Soms kom sy stem in die vorm van 'n goeie vriend wat vir jou iets sê, 'n ouer wat jou waarsku, 'n prediker se mooi boodskapie of 'n kind se eerlike opmerking. God gebruik vate van klei om sy goddelike boodskap uit te dra. Hy gebruik wat die wêreld verag om sy boodskap uit te dra. Jesaja 50 vers 4 leer ons, die Here het my gegee die tong van die wat onderrig, dat ek weet hoe om die vermoeide te help en te woord. Hy wek elke môre, hy wek vir my die oor om te hoor soos die wat onderrig word. God onderrig ons eerste. Hy maak ons wakker in die oggende. Hy het vir ons 'n oor gegee sodat hy met ons kan praat. En hy het vir ons 'n tong gegee sodat ons met ander kan praat en sy stem kan oordra. Die probleem lê nie dat God stil bly nie, maar die probleem lê daarin ons maak nie meer tyd om te luister nie. Ons is so blootgestel aan die geraas van die wêreld, aan die opinies van die ouens langs ons en die konstante inligting van sosiale media dat ons onbewuslik frekwensie van die hemel begin ignoreer het en begin twyfel het dat daar so 'n frekwensie is. Kom ons begin onsself weer inskakel op die frekwensie van die hemel. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie dat U nog steeds met ons praat. Vader, ek wil bid dat U vir ons die kalmte en die rustigheid sal gee om U te soek, om U stem te hoor en om weer te begin luister na wat U vir ons wil sê. Dankie dat U met ons wil kommunikeer. Vader, help ons om ook met U te wil kommunikeer, sodat ons lewens volmaak en perfek kan wees. In Jesus se naam, amen.